is live. Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand. Welkom, baie welkom aan al ons vriende. Wanneer jy kyk na hierdie opnametjie, dis hoekom ons maar sê goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand aan al ons vriende, familie. Hartlik welkom by ons besprekingkie op hierdie Vrydag môre. Weereens kuier Pastor Keen van Rebot saam met Pastor Martin, Pastor Nico, Pastor David vanmôre hierso. Daar agter die kameras is Pastor Stolla wat vir ons die goedjies aan mekaar hou. So kom miskien net gou vir hulle kans om te sê hallo. Goeiemôre luisteraars. Goeiemôre luisteraars. Pastor Stolla kom maar. Goeiemôre liewe kykers. Hartlik welkom hier by ons. Baie dankie. Asos, dis die manne wat die dinge hier by mekaar hou. En ja, baie welkom en baie dankie dat jy kyk na ons video's. En ons gaan weer eens vandag een baie belangrike besprekingkie hê. So jy moet toch maar mooi luister en ons vra ook weer eens dat jy vir ons sal help met die verspreiding van die videokie. Share toch vir ons daar met vriende en familie. Ook nadat ons klaar is met die live uitsending, share dit toch vir ons daar op Facebook en wanneer ek ook dan weer die YouTube videokie vir jy stuur, maak toch seker dat jy daar subscribe op die YouTube kanaal, so dat jy ons toekomstige videokies kan kry en dan nie mis daarop uitmis. Nou vandag praat ons oor een paar belangrike dinge. Eerstens, ons praat oor die referendum en waar staan ons nou met die referendum en so aan. Dan praat ons oor strategiese beplanning vir die verkiesing van die burgervoorsitter. Daarna gaan ons bietjie gesels oor die datum van die vergadering van blokverteenwoordigers en die met die oog op die burgervoorsitter verkiesing en die raad. En dan praat ons so bietjie oor ons mense buitenkant Rebot. Ons praat oor Slip, Rietoog, Duineveld, die plase omliggend, Windhoek, Grootoop, en ons praat dan ook oor die kus daar by die see, Walvis Baai, Swakopmund en so aan. So die eerste gedeeltekie sal ek vinnig doen, daarna sal ek vir Pastor Martin 'n kansie gee om bietjie te gesels oor die strategiese beplanning vir die verkiesing van die burgervoorsitter in die raad, net om vir u te verduidelik hoe hierdie saak dan werk en hoe ons kan hande vat en saamwerk. Nou baie dankie vir almal wat ons referendum voltooi het. Ons sit met die informatie reg voor ons op die rekenaar en ons het 'n hele klompie mense alreeds by mekaar wat bereid is om ons te help. En ons is so dankbaar vir die Here daarvoor dat daar alreeds 'n paar mense duidelik dit vir ons gewys het en gesê het in die referendum. Hulle stel belang om deel te word van so 'n groep mense dan. En ook al die antwoordjies wat daaruit kom, ek moet vir jy sê, ons het baie positiewe terugvoering bestoor rondom dit, Pastor David. Dit wat ons gekry het is baie positief. Daar is nie een dingetjie waaroor ons hoef te kla nie. Ons het geen negatiewe saakie wat ons hoef te bespreek nie. Natuurlik is daar een of twee mense wat miskien op een of twee vraagies vir nee geantwoord het, maar dit is nie iets om oor bekommer te wees nie. Dit is maar net die voorkeur wat die persoon dan nou het in 'n sekere geval. Maar positief met die sin dat ons op die regte pad is en ons kan voortgaan. Een van die vragies is, gee jy vir ons 'n mandaat om voort te gaan met waarmee ons besig is? Die mense wat dit ingevul het, is absoluut, ons het al 100% op hierdie stadium. Mandaat van almal van jy wat dit voltooi het, om voort te gaan met dit waarmee ons nou besig is. So ons referendum by hartklop nog steeds, as jy dit nog nie voltooi het nie, asseblief help toch vir ons, voltooi vir ons die referendum by, en as jy gesukkel het met die datum, ons het die datum by reg gemaakt, so al wat jy nou in sit, jy sit net, tik net met die hand saam die datum by nou in, hy gaan nie meer rondspring nie. So baie mense het een probleempie gehad daarmee, ons het dit nou reg gemaakt, so asseblief voltooi toch vir ons die referendumpie, as jy nou een probleempie gehad het met die datum, dis reg gestel. Dit behoort nie meer een probleem te wees nie. So die referendumpie gaan nog voort tot en met ons verkiesing, so dat ons genoeg mense kan kry om dan te antwoord
op die vragies wat ons dan daar stel. So baie, baie dankie daar. Dan gaan ons, gee ek onmiddellik oor aan Pastor Martin, wat vir ons bietjie gaan praat oor die strategiese beplanning vir die verkiesing van 'n burgervoorsitter in die raad. Asseblief, Pastor. Ja, Pastor, soos ek gesê het, nou voor ons op die uitsending was, is 'n eenvoudige proses die, dis nie die verkiesing van 'n kaptein nie. Jy moet 'n bietjie agtergrond het om te kan verstaan dat die kantoor waarvan ek gepraat het, wat ons noem die begunstigde in 'n boedel of in 'n trust, is by raming seker by die 60,000 mense in geheel wat kwalificeer vir burgerskap. Ja. 50,000 mense kan nie daar kom sit, of 10,000 kan nie daar kom sit, ja, en die kantoor nie, en daarom moet hulle iemand een het wat die kantoor beman. So die kantoor is die is een kantoor op sy eie wat die burgervoorsitter is, ja, en wat die belange van die burgers of die lede, ja, verteenwoordig. En dit is die man wat praat. Nou, ek weet daar is besware teen die posisie van voorsitter, maar ek het mos al 'n hele paar keer daarna verwys wat, ja, die wetlike aspekte daarvan, ja, is, en die wat nie saamstem nie, het die volle reg om het te stop, maar jy kan het net stop in die Masterhofs, ja, want dit is een rechtsaangeleendheid, en, ja, dit is een jurisdictie wat privaat is. Ja. Dus jy kan, ek wil nie in argumente gaan, dit is wat ek al baie keer gesê het, dit bring my na niks nie, want dit gaan ons net in konflik bring en stryerij bring, en dit gaan op niks uitloop. Ja. So die voorsitters wat daar was, het van Opa Kusamiel afgebegin, het daarvan in een romans toe gegaan, en daar was ene, wat ek ook genoem het, waar politieke partijen beginne beïnvloed het, ja, en dit was Uncle Ellen Lou, hy was een burgervoorsitter wat nie nonsens gevat het. Hy was een burgervoorsitter wat natuurlijk vir Suid-Afrika regheid aangevat het en gesê het, ons het niks van julle nodig. Ja, ja. Want ek het ook verwys na die vergadering wat in die katholieke saal was, waar pikboete ingekom het en die burgers het daar gesit met hulle stoere, soos ek hulle ken, net gesit en gekyk en nie een het een woord gepraat, ja, en net Uncle Ellen Lou het opgestaan. Ja. En hy het vir hulle regheid gesê, ons aanvaar nie hierdie wet 56 nie. Ja, ja. Ons wil net ons waterlijke wet hee. Ja. En ons het niks van julle nodig, nie een penny van julle nodig nie. Ja. Dit is nog pond, shillings, pennies die tyd. So dit was die stellings wat daar gemaakt was. Ja. Ek het van een baie vertrouwbare grootman wat met my gepraat het oor hierdie situasie, wat een onderwijser was. En wat by Dr. Lemmer school gehad het. En ons weet dat meneer Sooyers was een baie streng hy die discipline gehandhaaf van Dr. Lemmer. Ja. En hulle was nie toegelaat eindelijk om onderwijsers om nou in die politieke terrein in te beweeg. Ja. Maar hulle het hom gesê, hy moet saam gaan so dat hy kan waarneem, want daar was een samenspreking tussen Uncle Ellen en Maheren in Windhoek, ja, waar daar was een goeie verhouding gewees, al die jare van die begin af tussen kaptein Hermanus van Wyk en hoofman Kamaheren. So, en dit het voortgegaan nog in die tyd, die verhouding was nog baie goed gewees, en hulle het kaptein Hermanus vernoem in 'n beëdigde verklaring wat hy gesê het, my bondgenoot. So ons was bondgenote van hulle. Ja. En toe sê Uncle Ellen, wel, jy moet saam gaan. Maar hy was nie toegelaat om te praat nie. Hy was net gevraagd om waar te neem en te leer. Ja, was, ja. En hy sê, dit was nie lang nie, toe meneer Sooyers om gebel en gesê, jy moet sorg dat jy daar kom en hy is so weg. En so daar is, dis hoe dit gedoen gewees. En die laaste ene was natuurlijk, ons nog met Hermanus Bekes, wat ons weet, wat baie impact gemaakt het en wat ook regheid gepraat het en ook regheid met die president gepraat het en so aan met die regering en met die Rewoud regering. So, dis die posisie wat ons gaan
wat daar behoort te wees. Die posisie was opgeneem in Wet 56 as speaker. En die posisie kyk jy na die verpligtinge van die posisie, dan sien jy die ombudsman daar, modern. Ja. So in 1872, die mense wat sê dat die vaderlike wet is een verouderde ding, ons moet doen, dat hulle weet nie waarvan hulle praat nie, want het was so modern as wat kan kom vandag nog. Ja. En in die privaat society, soos hulle private society of die privaat, soos wat die Hooggeregshof ook herken het, is hierdie structuur van die. Ja. En dat niemand anders het enige iets daarover te sê. Die enigste gesag wat daarover geneem kan word en om een strategie voor te lê en een instructie te gee aan die voorzitter, selfs aan die kaptein, is die eienaars wat die begunstigde is, die burgers is. Ja, ja. Hulle kan het doen. So die vergadering wat nou gehou gaan word is eindelijk eenvoudig. Dit is een kwestie van om een voorzitter wat die volk, soos ons sê, sal verteenwoordig. En hulle belange sal na omsig. Ja. So wanneer die vergadering gehou sal word, sal dit net wenslik wees dat die mense wat kom na die vergadering toe, weet wat hulle wil hê. Ja. Want dis wat die vergadering sal bepaal, om vir die voorzitter wat hulle sal verkies, dan een instructie te gee en sê, ons wil die kapteinverkiesing hê, ons wil die teendeitheid hê, ons wil die vaderlike wet se voorskrifte in plek hê wanneer dit gekies word en dis die tyd wanneer ons hom gaan kies. Ja. En as daar enige ander probleme is wat hulle ervaar, ja, en sê maar ons wil dit, ons wil hê, jy moet hierdie saak opneem, ja, met die dorpsraad of wie ook al nou hier in pak het, of met wie daar is wat hulle pla, ja, is sal dat die voorzitter sy plig wees om het te doen en hy gaan een mandaat het van die mense en wat al die lidmate is. En daarom is het belangrijk dat hulle reageer, soos, ja, wat die eerste mense gedoen. Is nie nodig om een verkiesing uit te roep geheimis, want jy kom in die saal by mekaar, ja, en jy het jou kandidate daar en die mense stem daarvoor. Ja. Hulle sal ons nog nie geregistreerd wees nie, en, ja, en daar sal ons nog mense wees, maar ons ken ons mense, so die wat daar sit sal dan sê, maar waarvan dan komt hy, man, ek kan nie stem nie. Ja. Ja. Dus jy kan nie die vergadering kom oorheers en iemand anders kom inbring nie, ja, wat net gaan kom probleme veroorsaak nie, en dit is maar hoe dit gedoen kan word, nee. Ja. Want dis, wat my aanbetref, is dit een ideale geleentheid om die volk by mekaar te bring en die eerste stap te bring om hulle te verenig en na hulle probleme te kyk. As jy na een politieke vergadering toe gaan, wat gebeur? Mense gaan sit op een verhoog, hulle kom met papier, hulle lees vir jou die, hulle se toesprake, wanneer die vraag moet gevra word, antwoord hulle nie die vraag. Ja, ja. Ek weet nie of jy onthou, maar in die tyd was daar een besluit geneem dat daar een vergadering, een burgervergadering of een beleidsvergadering, wat het eindelijk behoort te wees, ja, gelese word. Toe sê ek, nee, maar ek is nie iemand wat voorstander is van die om op een verhoog te staan en mense te vertel nie. Kom ons hoor, wat sê die mense? Beslis. So wanneer die mense kom en sê, maar ek het hierdie probleem en die probleem en die probleem, dan vleg jy jou toespraak en die antwoord wat jy gee. Ja, ja. Maar die vergadering het nooit afgekom. Die vergadering het hulle die varkgriep voorgehou en ek het later een vermoede gekry, dit was een manier om dit te gestop. En dat is meer as 2 jaar en dit was gestop, ons weet van Rebord en al die, en ek het my gesit en ek het gekyk en ek het gesien hoe mors en alles. Ja. So, dis wat ek sê, moet let ons eind kry met hierdie kleinlikhede en let ons kleiner word, so dat die geheel groter kan word en die geheel se probleme en behoeftes geadresseer word. Ja. Hoe, ja, langer ons wacht, hoe moeiliker word. So, ek dink dit is van uiterste belang, ek dink, het my laas gesê, daar is mense wat sê, binne 4 weke moet dit gekies word. Ja, ja. So, dit wys net hoe dringend die saak vir die mense is wat, ja, dit raak. Ja.
En so nou wil ons gaan besluit wanneer kan die vergadering gehou word en wat hulle die vergadering gehou word dat hulle die verteenwoordiger kies, dat hulle vir hom sê ons wil nie goed hê en gee hom 'n span om te werk, want hy gaan nie alleen kan alles doen nie. Ja. So dat hy span die strategie kan saamstel en weer terugbring na die lede toe om te sê maar dis hoe ons dit wil doen en jy nou probleem en hulle kry die magtige. Ja. En ek dink dit is die maklikste manier om dit te doen. Maar die kapteinsverkiesing in betref gaan ons nou vereis dat die voorskrifte gevolg moet word. Ja. Maar nou kan hulle die voorwerp en die platform gereed kry vir die verkiesing van 'n kaptein. Wat mense nou al kan beginne kyk na wie is hulle kandidate en gesels dat sal goed gewees het om nie te versplinter te geraak het. Ja, ja. En te vergeet van politiek. Ja. Vergeet van politieke verteenwoordiging en al die. Ja. Dat die saak wat hier op staan is die boedel van die gemeente. Ja. Wat gevernietig is. Ja. Om dit reg te kry. Ja. En om dit terug te kry en te herstel wat vernietig is, is 'n eenvoudige saak. Dis nie 'n ingewikkelde saak behalwe as jy in 'n ander jurisdiksie wil ingaan, dan gaan jy sit met 'n string van jurisdiksie. Beslis, ja. Ek het vir u gewys net nou wat sê hierdie wet. Ja. En dit is die Admiralty Law. Die Admiralty Law is 'n Engelse wet. Ja. Die Engelse wet is net weggevat in die seal van die Hooggeregshof standaard. Ja. En so wie, in wie se hof gaan jy dan? Want dit is 'n British law. Ja, ja. In wie se hof gaan jy? En ek het die gewys, jy word gearresteer die moment wanneer jy in die hof ingaan. Ja. Is so die wissel wat die gemeente is en die kaptein wat die kaptein van die skip is. Ja. En die vrag. Ja. Wat ons is. Ja. Is gearresteer en in 'n register van Brittanje ingedra. Sjoe. Ja, daar het jy nou in kort 'n verduidelikingkie oor die omstandighede van die burgervoorsitter, die strategiese beplanning en die verkiesing van die burgervoorsitter en raad, wat hy net moet in gedagte hou en wat pastoor ook baie duidelik gestel het, hierdie is nie 'n verkiesingsvergadering van 'n kaptein en kapteinsraad nie. Verstaan dit tog mooi, hierdie is wat ons in beplanning het, in vooruitsig, en net om vir u te noem, die meeste van ons mense het gesê, binne die volgende maand moet ons daai vergadering hou. Dit is wat ons beplan dat binne die volgende maand waarvan dat al reeds 2 weke verloop het, gaan ons dan die eerste vergadering hou. Nou dit bring ons by die volgende punt wat baie belangrik is, wat ons wil praat oor die datum van die vergadering van blokverteenwoordigers. Pastoor sal ook nou so ietsie daaromtrent sê. Ons gaan net nou die vergaderingkie, die datum van die vergadering het ons in vooruitsig gestel vir komende donderdag aan, die 1 Oktober, 6:00 die namiddag. Ek noem dit net weer donderdag aan, 1 Oktober, 6:00 die namiddag, en dit sal wees dan hier in Baanhofstraat, by die Elsadai Sentrum, hier waarvan dan ons vandag uitsaai en die vorige programmetjies ook gedoen het. So, ons praat van 'n vergadering van blokverteenwoordigers. Nou moet jy mooi luister, hierdie is nou nog nie die vergadering van die burgervoorsitter en raad nie. Hierdie is nou strategiese beplanning om by daai verkiesing uit te kom van die burgervoorsitter en die burger en die raad wat dan nou die burgervoorsitter sal bystaan. Die vergaderingkie wat ons nou beroep is net vir die mense wat dan nou belangstel om deel te word van so 'n groep om dan hierdie burgervoorsitter en die raad te verkies en te help en mense bewus te maak van waarmee ons besig is. Ons die vraagie het dan ook gekom van een van ons lede, hoe kan ons mense meer bewus maak van wat ons doen en waarmee ons besig is? En spesiaal daarop ook gebaseer om te antwoord daarop. Hierdie is dan nou een van die strategiese beplannings om dan blokverteenwoordigers te kry. Nou wil ek bespreek 'n bietjie daarop uitbrei.
Nie reg nie, maar dit is mos 'n algemene gebruik wat al reeds in die politieke terrein geontstaan het, dat daar blokverteenwoordigers is. Die feit is dat mense begin by mekaar kom, huisgesinne by mekaar kom, begin die ding onder mekaar bespreek en iemand in die blok aanwys. Ja. Nou, dit hoef nie net iemand te wees nie, want ek glo in transparantie. Ja. So wanneer mense wil kom en te kom inset te lewer of te kom luister, ja, wat word daar gepraat, moet die mense kan, hulle moet kan die vryheid het om dit te kan doen, maar ons kan, hulle moet maar die probleem wees en die nietigheid daaruit sorteer, so dat die vergadering nou nie ontaard in a klomp mense wat probleme gesit nie, want dit gaan gebring word, maar dat daar, soos ons nou sal sê, die leiers element dan by mekaar kom, om die strategie te beplan. Ja. En so die strategie wat gebeplan word vir die verkiesing en wat ook al daar uit die vergadering uitkom, dan weer aan hulle voorgeleide word, weer by mekaar te kom en dan die verkiesing te hou. Ja, beslis. En so die tyd is ons nou man. Ja. Nou, my ervaring wat ek gehad het in die verlede was van die sin dat mense stel nie regtig belang nie. Hulle sê net ons is pastors. En ons wie kan, ons het nie vir jou gekies nie en ons het nie dit nie. Maar ons moet onderskeid maak tussen pastors en gemeente. Ja. Almal hier in Rehoboth wat sê hulle is pastors en 100% pastors, is 'n lid van hierdie gemeente of is 'n lid van enige ander gemeente. Ja. En so hulle is allemaal pastors, maar pastor is 'n etnische groep. Ja. Hierdie is nie 'n etnische groep nie, daarom kan ek met die grootste vrymoedigheid sê, dit is nie 'n etnische groep en hy bedryf ook geen apartheid nie. Ja. Hy is 'n privaat associatie van verskillende mense en verskillende etnische groepe wat hier sit en dis hulle. Wat saak maak, nie baster, so as iemand nie belangstel nie en nie wil kom nie, gaan dit eintlik baie onredelik wees teen oor die mense wat nou opstaan en aspireer en sê, maar ek wil iets doen daar. Ja. So nou, jy sal net as dan raas en niemand sal hulle steer daaraan nie, want hierdie ding sal voortgaan, ja, met of sonder jou. Ja. En so, jy kan nie achterna kom wanneer hierdie ding sy loop geneem, het gaan nie gestop kan word nie, want hierdie mense wat ek nou luister na, en selfs pastoor Bok wat ek nou luister en wat die initiatief het vir hierdie ding, weet ek dat hulle gaan nie gestop word nie, en jy sal niks kan doen daaraan nie, so hier is die geleentheid vir jou om deel te kan neem en jou belange op die tafel te plaas, so dat jou belange kan verteenwoordig word. Beslis. So, dit maak dat eenheid gaan kom. Ons kan nie allemaal ons wil daar afdoen nie, of dit is eindelijk nie waar oor het gaan nie, want jy moet jou visie hou op die doel van dit. En die doel van dit is uitgespeld in die vaderlijke wet, en dan wat uit die kapteinse kantoor kom. Ja. Want dit is een autokratiese posisie daar. Hy is nie een demokratiese posisie nie. As die kaptein dit self afwater om dit wat sy vir die kantoorverpligting is, te onderwerp aan opinie, gaan het uit mekaar val soos wat het in die verlede geval. Ja. So ek het Nautilus wat het uitwees waar die magistraatskaptein sê, maar jy moet self besluit daaroor en jy kan nie jou verantwoordelikheid van afstaan. Maar as jy inwillig om dan nou te consulteer en jy consultatie wat jy kry is nie ooreenstemmig met die nie, is jy bezig om in een probleem in te loop en dan oorskry jy die grense van jou kantoor. So daarom is dit autokraties, want jy kan nie gaan voorskryf wat die testament sê, dit is een testamentele posisie wat moet omsien na die belange van die erfgename wat daarin is. Ja. En nie net erfgename nie, want ons het van die 37 gepraat, maar daar is ander wat burgers geworden, wat die selfde belange daarby het. Ja. En so, en almal word na omgesien, hier bly nie net basters in Rehoboth, ja, hier bly ander mense. En so, dis wat na omgesien gaan word, is nie een kwestie van, dat jy gaan en sê, maar die mense is nie een baster, ek gaan nie achter, nie. Dis nie hoe dit opereer nie. Ja. En dis wat die vaderlijke wet vir jou in sy openingsin sê,
want hy is geskoei op die Bybel. Alles wat daar onder inkom, kom uit die Bybelse voorskrifte, ja. Met alles wat daar in moet voorstel. Nou ek weet, daar is mense wat sê, hoe gaan jy mense sê, sy moet slang, en hoe gaan jy met die perd gelok rij, en hoe gaan jy doodstraf uitdeel. Dis wat gedoen moet word daarom in die moderne situasie vandag te kom, om een werkbare regeringsprogram voor te leen. En dis waar die Volksraad in kom. Ja. Dis waar die Volksraad in kom. En kom. Ons kan nie mense tot ter dood veroordeel, en die galgboom is in elk geval afgebrand of afgekap, en die ander galgboom opsoek en mense galg nie. Ons leven nie in die tydperk. Ja. Maar daar moet een oplosbare strategie en oplossing wees vir hoe gaan ons dit hanteer. Dis wat ek bedoel, wanneer daar geconsulteer moet word, sonder om enige partij te benadeel met die regering, ja, wat ja, daar ook al is. Ja. Is a, en as ons hierdie verstaan, dan kan ons uit die achtergrond een demonstratie, en ek is jammer as ek nou na predikant moet klink, as ek sê, ek het nou die dag gesit, en ek maak die Bybel vroegoggend op, en ek sit, en hier staan die vraag, wat kan ek vir jou doen? Maar ek het nie die ander vers, dit is net al wat met my kom, en ek denk, maar dit is die Heere wat met my praat. So ek maak op en ek kyk toe verder in die Bybel, en ek sien, hy sê vir hom, wat kan ek vir jou doen? Hy praat met die blinde man, hy sê, Heere, dat ek mag sien. Ja, ja. Nou, die Heere is op rek. Die Heere Jesus is op rek. Amen, ja. Dat hy sê, wat kan ek vir jou doen? Ja. En sê, nou, dat ek kan sien. Dat ek kan sien, en dit is nie net met die fysische oor, maar die geestelike oor, dat ek hierdie situasie kan sien, en sê, maar wat is die oplossing, hy is op rekord vrou. Ja. En sê, dat ons moet nou terugkom by die groot opdracht van Jesus Christus, waar hy sê, gaan en leer allemaal wat ek jy gedeed, hy leer, as jy gaan kyk, is een demonstratie van sy karakter, is een demonstratie van sy lichaam. Dit is nie praat en preek in dit nie, dit sluit dit ook in. Ja. En as ek praat van die etnos, praat hy van verskillende etnos dokters, predikante en die, en die reis van dit. Ja. Dis die etnos. Gee een demonstratie van sy liefde en sy karakter aan die etnos. Ja, ja. Baie dankie. Ja, pastoor, ek weet nie, het pastoor David iets om te sê. Nee, dit is baie interessant op die meeste. Ja. Dit pastoor Martin dat het een baie brede wysheid ontvang. Daar mag mense een verskil van my af. Is jou recht, maar dan het een baie groot en baie vreeuw wijsheid ontvang om hierdie saak voor ons dit een te sê. Ja, dis lus. Ek kan nie achterkom dat daar enige onduidelikheid is nie. Alles is duidelik. Ek het mooi verstaan, soos die pastoor dit verduidelik het. As jy miskien ietsie nie verstaan, asseblief, wanneer die videokie op Facebook geshare word, vraag die vraagies daar op Facebook, as jy belang het by dit wat ons bespreek, vraag die vraagies, stuur vir ons een boodskapie, my cellfoonnummer 01-657-8319, vraag die vraagies, skakel my, stuur een boodskapie, as ek nie onmiddellik antwoord nie, ek sal antwoord so gauw as wat ek een kansie kry. Ons het nogal baie goedjies wat ons meer rond haar klop, soos wat jy sal achterkom, maar ons wil graag jy moet vraag, en dit is waarom ons hier is, en dit is waarmee ons bezig is. Ons wil graag weet wat die begeerte is van die gemeente, Rehoboth burgergemeente dan. So asseblief ons die komende donderdag, 1 Oktober, om 6 uur namiddag, is die vergaderingkie van die blok verteenwoordigers, en dit is wat ons graag wil vir u wys, is dat ons het heel Rehoboth opverdeel in kaarte, die verskillende blokke, en as ons almal nou vir u so wys, dan moet ons vir u sê, daar is omtrent 15 verskillende gedeeltes in Rehoboth.
En wat ons hier voor ons het, met ander woorde, ons sal 15 en meer blokverteenwoordigers benodig, en selfs persone wat assistente kan wees, sou die blokverteenwoordiger nie beskikbaar wees nie, 'n adjunct blokverteenwoordiger wat kan help in daai geval. En sommige blokke is so groot dat een blokverteenwoordiger dit nie sal maak nie. Dan kom ons byvoorbeeld by so slipse mense het al reeds verteenwoordigers daarso en Rietoog kan vir ons kontak, daar is ook al verteenwoordigers daarso. Kontak asseblief vir ons, laat weet vir ons as jy die vergaderingkie graag wil bywoon komende donderdag die 1 Oktober om 6:00 namiddag. Ons moet 'n beplanningkie doen want ons mag ook net 50 persone by mekaar kom huidiglik volgens ons toestand van die COVID-19 omstandighede. Dan Duyneveld het ons ook hier op. Duyneveld moet toch asseblief vir ons laat weet as daar mense is wat belangstel om te kom vir die vergadering. Dan omliggende plase, en dis verskriklik groot nie. Grootoup, Isip, Wyndraai, al die plase rondom Reeubod, dis vir my onmoontlik om allemaal te noem. Dan is daar Windhoek, moet nie Windhoek weggooi nie. As jy in Windhoek is en jy wil graag deel wees van die verteenwoordigers van Windhoek area, en dan die kus, Walvisbaai, Swakopmund, daai werelde, as jy vir ons daar vandaan kyk en jy wil graag 'n verteenwoordiger wees, laat weet vir ons, praat met ons. As jy miskien nie die vergadering kan bywoon nie, maar jy stel belang om deel te word van hierdie verteenwoordigers, laat weet vir ons. 081-657-8319. My nommerkie Nico, 081-657-8319, stuur vir ons 'n boodskapie, gee vir my 'n likeie, enig iets, of praat met ons op Facebook, so dat ons dan kan kyk hoe ons vir u kan akkommodeer. Ons kan alle hulp wat ons kan kry, het ons nodig. So ons sal niemand wegwys nie. Ons het baie hulp nodig. So asseblief ons mense, help vir ons met hierdie saakie. En dan die belangrikste dingetjie wat jy moet weet is, wat ons nou bykom, hierdie verteenwoordigers, gaan dan terug gaan en begin werk aan die bekendstelling van die Reeubod-Baster burgers, of die gemeente, soos wat van hierdie assosiasie, soos wat pastoor Maarten nou gesê het, hulle gaan 'n bietjie in die blokke werk en bekendstellingkie doen. Ons het nie baie tyd nie hoor, met die komende verkiesing van die burgervoorsitter en raad. En dis die belangrikheid van hierdie verteenwoordigers. So ons het regtig waar u hulp nodig, ons kan nie alles doen nie, mense, so laat weet vir ons, stuur 'n boodskapie, maar die belangrikste is, share hierdie video toch vir ons. Share hierdie video met vriende en familie, so ver as wat jy kan, en so vinnig as wat jy kan, en so veel as wat jy kan. Dit sal vir ons baie help. En dan ook die referendumpie, die link is op die Facebook programmetjie wat ons vandag uitstuur. Die link van die referendum is daar, en ons het die geboortedatumpie het ons reggestel, so daar behoort nou nie meer 'n haakplekkie te wees nie. As jy dit probeer het in die verlede, het 'n bietjie probleme gegee, dit behoort nou 100% te werk. So voltooi tog vir ons die referendumpie en stuur dit ook vir ons terug. Is daar nog ietsie wat pastoor wil byvoeg dan? Nee, ek dink ek het gesê wat ek wil gesê het, en dit is 'n dringende ding, en dit is ook die regte tyd. Met alles wat in die wêreld aangaan, alles wat in die land en in Suid-Afrika aangaan, is dit 'n baie dringende aspek hier om ons, dat ons kan staan. Ja. In 'n tyd wat moeiliker geword. Ek gaan net moeilik word. Ja. Ja, baie dankie pastoor. Ja, daar het jy dit gehoor, mense, dit is familie, dit is die tye raak net moeiliker, politieke tye raak net moeiliker, en soos wat jy sien, allerhande verkeerde dinge vind plaas, en dis bedrog, dis diefstal, dis korrupsie. Ek het vanoggend gesien van 660 miljoen rand wat by die GIPF, die pensioenfonds weg is, en daar kan niks aan gedoen word. Daar's geen manier hoe hulle
accountable gehou kan word oor hierdie goed, die mense, en dit gaan net erger word. Ons praat nie eens van die vies rot nie, daar's mense wat in die naam van die gemeenskap gelde ontvang, van die regering af, maar daar word geen verduidelikings gemaak nie, daar's geen accountability nie, aan die gemeente nie, al hierdie dinge vind plaas, en ons sal moet opstaan teenoor hierdie goed. Andersins, die dag wanneer u die oog oopmaak, gaan het te laat wees. So, baie dankie vir die ondersteuning, baie dankie vir die aanduiding dat u vir ons wil help en sal help. Pastor David, dan sê ons maar tot ziens. Ja, ek wil ook net noem, Pastor Nico, betrokkenheid is een baie belangrike ding. Want wanneer iets gebeur, en jy het nie gesê of jou bijdrage gelever het, dan is het baie moeilijk vir jou om een bijdrage dan te kan maak. Dis baie dankie. Baie dankie. Soort Maarten, tot ziens dan. Ja, tot ziens kijkers en luisteraars. Ja, ook Pastor Stolle daar achter die camera. Liewe kijkers, baie dankie vir die kuier met ons. Geniet die program. Dankie. Baie dankie. Vrienden en familie, van ons kant af het ons aan die einde gekom van ons programmekie. Dit was daarom nou een bykie korter as verlede weekse programmekie, maar baie belangrike program hierdie. Hartlik baie dankie van ons kant, almal se kant af, en ook groete daar in ons mense in die buitenkant Slip, Rietoog, Duyneveld, die plaas, se groot op Windhoek in die kus. Baie dankie vir al die kykers wat ons het, en vir die kommentaar wat die gee. Ons waardeer dit regtig. Van ons kant af dan, myself Nico dan, tot ziens, tot die volgende keer, en mag die Heere vir jy seën met alles wat ons beplan. Onthou die datumpie volgende week donderdag, 1 Oktober, 6:00 die namiddag, hier in die Hoofstraat, by Baanhofstraat, Elsedaai Sentrum, soos wat jy sal nou maar kortweg sê, daar by Pastoor Nico Bok se kerk. Nou, dis net die gebouw, dis nie een kerk nie, dis net die gebouw, ons hou dit hier by hierdie gebouw, en u is self die kerk, dit moet u weet. So, as ons nou weer daar begin, dan begin die program weer van voren. So, kom ons sê maar liever tot ziens, tot die volgende keer van ons allemaal, baie dankie, en bye bye.